Saam het nou die aand gedroom, hy en jy ry op 'n dolfyn of hy ry op 'n dolfyn en jy ry op 'n walvis, want jy is te groot vir 'n dolfyn. Okay, ek is Maggie. Ek is Maggie se pa se skoonseun, Ja, jy is. Gerry. Nou die volgende seremonie, die beoordeling van die slaapkamers. Die beoordeling van die slaapkamer. Gerry sê vir my, hy het iets gesê en ek het iets anders gedoen. Nee, wat doen jy? Gebeur ongelooflik gereeld. Ja, selfs al kan sy my hoor. Doen sy nog steeds iets anders as ek vir haar. Ek weet nie of die arendsoë van julle, is dit valkoë? Valkoor. Valkoë in die gehoor agtergekom. Op party episode gaan sien jy so 'n mooi pink dingetjie agter my oor. Dis nie vir die reekse klank nie. Dit is my persoonlike klank. Die klankbaan van my lewe. Ek is gehoorgestremd. Ek is baie baie gehoorgestremd. Gerry sit aan my dowe kant, en soos ek verduidelik in die episode, daar gaan niks aan nie, nog 'n oorbel aan. Nee, twee. O nee, dis 'n dikker. Nee, is ook twee. O, oh, dit is 'n dikker. Twee oorbelle aan daai kant, dis dit. En die kant is 'n bietjie hoor, voorapparaat help. So dit sorg saam met die millimeters en meters meet en my ADHD baie verwarring. Daai moer se rak. Almal het gedink Gerry maak 'n vleuelklavier. Maggie probeer help, maar nie baie effektief nie. Nee, wat doen jy? Ons dak is nog nie klaar nie, wat dis die hele area se dak, so dit in die volgende fase maak ons die dak klaar. So dis Yes. En dan sou dit baie lekker gewees het as ons 'n dak oor ons kop gehad het. Die muurpapier julle, muurpapier van muurpapier wat deur die jare afgeskraap is van ander muurpapier. Palimpsest. Kyk na die kunswerk wat hulle geskep het, nê? Nee? En die span se naam is Palimpsest en daar het hulle die gedig van Boerneef waaruit die woord kom. Weet jy, is gek oor ons beligting. Daar is nie 'n voet wat ons verkeerd sit met beligting nie. Maar ons beligting is great en die dudes wat gewen het in beligting is net so great, man. Hulle het exposed pine, man. Maar ek wonder of Dennehout 5 ster is. You know, ons love you boys. Boys moet love julle. John Lee het my nog steeds nie laat weet wat jy in jou hare gebruik nie. Maar come on. Hulle wys nogal hoe jy sê net nie weer tweede nie. Net nie weer tweede nie. Net nie weer tweede nie. Ek wil net wen. En my fok. Dis ons tweede. En ek verstaan waarom die boys gewen het of waarom hulle 'n wen slaapkamer het. Wat punt 2. En dan 'n voorskou vir volgende week se episode. Sien ons ek is te kort vir hierdie fucking kak. Nee, ek is te fucking kort vir hierdie kak. Ek is te fucking kort vir hierdie kak. Wat was jy besig om te doen? Om matras te dra. O, Julle, o, daai matras dra. daai matras het ons heen en weer gedra, want so my slaap regtig fucking lekker. Yes, Baie ja. lekkerder as 'n venstertjie. Ons het altyd die moeite gedoen om elke aand in te dra, elke oggend uit te dra, maar dit is bietjie te kort vir daai kak. Ja, volgende is die leefarea en die ja, en die kombuis. 4 dae. Okay. Sien julle hierdie mooi muurpapier agter ons? Dit is Wallpaper Warehouse muurpapier. Ek het ons by die huis kom het ek dadelik besluit ons gaan muurpapier agter ons bed nadat ons nou daai muur gemuurpapier het. Ek het hierdie muur, ons het daai stupid spikkeltjie mure, hom geskuur, hom gefinish, ek het die hele kamer oorgeverf en gefinish. En ek het met by Wallpaper Warehouse hierdie mural bestel. En ons sal 'n video post van hoe ek en Gerry dit opsit. Dit is super maklik. Nie 'n eenman job nie. Nee. Verseker. Maar teenoor tradisionele muurpapier, ek het dit probeer in ons spaarkamer, volkop. Hierdie is soveel makliker en so mooi. Cheers. Cheers, kop en brood.